Hallo julle almal. OK, ons gaan nou weer begin om te gesels oor die weer. Nou die weer is hoe dit voel buitekant. Is dit warm? Is dit koud? Waai die wind of reën dit? Is dit bewolk? Maar ons is baie gelukkig om nog lekker warm en sonnige weer buitekant te hê. So ons hoef nog nie regtig elke dag lang klere of baadjies te dra nie. Maar een van die dae as die winter by ons, dan moet ons warm klere dra, dan is dit koud buitekant. Maar vir eers is dit lekker warm en sonnig. En vandag is dit Dinsdag. So dis de vir Dinsdag. Gister was dit Maandag en môre is dit Woensdag. Mooi maatjies. Nou gaan jy vir julle wys. Hierdie vetkruid, sê ons, is kort. Dan hierdie enetjie is nog korter. Sien julle maatjies? Dan die laaste enetjie is die kortste. So hierdie ene is kort, korter en kortste. Hierdie ene is eerste. Hierdie enetjie is tweede en hierdie laaste enetjie is derde. So ons sê eerste, tweede is die gele en derde is die pinke. Eerste, tweede, derde, kort, korter, kortste. Mooi maatjies. Nou gaan ons gou-gou weer kyk na goedjies wat met de begin. Hierdie is 'n doppie. Nee, sê gou saam met juffrou. De vir doppie. Nee, doppie. Hoor jy daai de? Dan as ons 'n glasie het met koeldrank, dan gaan ons dit vat en ons gaan dit drink. So ons kan ook sê de vir drink. Mooi. Dan maatjies, hierdie pennetjie op ons kleerwiel het 'n driehoek op. So ons kan ook sê de vir driehoek, nee. OK. En ons belangrikste de woordjie moenie vergeet nie, is dankie, nee. De vir dankie. OK maatjies. Nou hoop jy vir julle gaan die de klankie baie mooi onthou. En dan gesels ons nou weer. Bye maats.